Jelle, ons is nog bezig met scene 6. Hulle is bezig om te blok die acteurs. Kijk, dit is baie exciting. So, silence on set. So, my betrokkenheid by hierdie kortfilm is dat ek die geleentheid gehad het om die kortfilm te kan skryf. So ek was baie dankbaar dat ek in daai rigting gestuur was om die kortfilm te kan skryf. En toe het ek ook die geleentheid gehad om Aidy te kan wees op set. En Aidy is assistant director, so ek werk saam met Steven wat die director is. En my rol daarso is om op set te wees en allemaal reg te kry, die cast en die crew. En dan maak ons seker dat al die camera angles reg is, ons maak seker dat die cast reg is. En dan kry ek ook die geleentheid om te sê, ligte, camera, aksie. So ek is Natasha en ek is die ma in die fliek wat Startot is vir ons in mekaar gesit het. Dit is regtig 'n fantastiese geleentheid om dit te doen. So ek het twee dogters, my dogters is Nina en Nelri. Nina is 'n plaas Japie en Nelri is 'n city girl. En ja, ek is net in die kombuis sien en ek is besig om te praat en te gesels. En ek moes my wardrobe beplan het volgens die feit dat ek die ma is in hierdie rol. So ek moet bietjie ouer lyk en bietjie netjieser as die ander dames. En het was baie lekker om dit voor te berei. En het was regtig 'n fantastiese gevoel om actually aktrise te wees. Ek moes my pose hou en mooi saamwerk en daar's kamera en ligte en alle dinge wat aangaan, maar dit is 'n verskriklike lekker geleentheid en ons geniet dit regtig baie. So, hoe het jy voorberei vir hierdie karakter? Het jy enige acting tegnieks gebruik en sê vir ons watter karakter jy speel? So die voorbereiding wat ek gedoen het, is eerstens om my lyne te leer. Dit is die belangrikste ding. So as jy nie jou woorde ken nie, gaan jy niks anders kan bydoen nie. Dit is die belangrikste en basiese. En dan verder het ek maar geleer met TV-produksie, is dit om so natuurlik as moontlik te wees. So nie om te ooract of soos wat jy op stage sal act, is nie dieselfde as wat jy act op voor 'n kamera op TV-produksie nie. So ja, dit is my twee tegnieks wat ek nou mag gebruik in my beginnerskap. Hi there, my name is Steven Siegel and I'm the director of this short film. The role of a director is to be able to put all the elements together into the final shot, making sure that obviously all the elements from DOP to creative director to the art department, that that whole shot comes together and portrays the message that it's meant to be portraying in the end. So what I found out of this whole weekend is the girls, for the first time, most of the girls, this is their first film set, and they handled themselves beautifully. Everything, obviously, from putting the script together to putting the different acts together, the scenes. Obviously, when you shoot a film, it's not about start to finish. You don't just shoot it. It's shot one there, scene one there, then scene four, then scene five, and then it all comes together to form one beautiful film. And the girls did an amazing job. I've really never seen actresses and actors getting the lines right pretty much first off and doing so little takes that they did it perfectly. So I was really, really impressed with the girls. Phenomenal, phenomenal job. So my advice for the girls is believe in yourself. Don't worry about others and what they're saying about you. As long as you believe in yourself, you can succeed in anything. And keep telling yourself that. But well done, girls. A beautiful, a phenomenal job. And really well done. Ja, there we go. Okay, nog een keer. Reset vanaand. Hoi, ek is Dion Groot en ek kyk hier so saam met die Sterstatus dames. Wat absoluut fantasties is en lekker om te doen. Maar die een groot rede hoekom ek het saam met drie mense doen is juist omdat het women empowerment is en een groot deel is van wat ek glo vroue mense moet wees en mense oor die algemeen moet wees. So is lekker om saam met drie mense te kan kuier en ook deel te wees van hierdie wonderlike film waar ek Hugo die rol vertolk. That's good. Right, and action. Ek is Ewen Lienberg en ek was die DOP op die kortfilm. So, 'n DOP of direkteur van fotografie is die persoon wat seker maak dat die hele set op kamera reg lyk. Dat die angles reg is, dat die beligting reg lyk. Hy sal die finale ou voor die director of die creative director sê ja, dis reg om seker te maak alles lyk lekker voordat aksie geroep word. Ek dink vir die eerste keer vir meeste of nie almal van hierdie dames wat 'n kortfilm doen en elkeen hulle eie rol het en in daai rol moet inkom, nie net op voor kamera nie, maar ook agter die kamera.
om art department te wees, make-up te wees, al die type goeders is die dames dit ontzaglik goed gedoen vir die eerste keer wat hulle dit doen. Hulle was so sponse, honger om te leer van die hele industrie, en ek denk dit is een baie goeie ding vir hulle om te leer wat achter die kameras ook aangaan, om te weet hoe om reg voor die camera op te tree. Ek is Jolanda Smol en ek is een grimeerkunstenaar. Ek het die kans gehad om op een kortfilm te werk, saam met een klomp dames wat een kortfilm skiet, en ek specialiseer in filmgrimering as ook special effects make-up. So ons het gedurende die verfilming het ons een scene gehad waar ons daar wel in die script was daar mense gewees wat moes doodgaan. So ons het die dames gewys hoe om 'n bietjie special effects te doen, as ook hoe grimering werk vir verfilming en dan ook hoe om dan te gaan van 'n selle effect waar daar 'n breek in film is, dat jy precies dieselfde ding oorkopie van die vorige dag na die volgende dag toe. En ons het hulle dan basies bietjie touwys gemaak oor grimering en special effects vir 'n kortfilm. Ek is Aldien Forum, ek is 'n skrywer, ek is 'n dromer, ek is 'n sielsoptimis. En as 'n mentor op hierdie stel, het ek regtig gesien dat die skrywer Shanay Kemp so in die karakter ingeleef het. En ek kon regtig sien as 'n vereensadig met die karakters. Hierdie storielyn was my so aangrypend en daar is soveel dinge in die samelewing wat aangespreek word. Soveel faktore wat aangespreek word. En die meisies het regtig as 'n span poging saamgewerk aan hierdie projek. Ek kon regtig sien dat elkeen committed is en regtig gedetermineerd is om hierdie produk 'n sukses te maak. So vir my was dit regtig maklik opstel om saam met hulle te kan werk, want hulle is so professioneel in hulle eie persoonlike velde waarin hulle is, maar om vir hulle as niet op 'n filmstel te wees en wat het nog nooit van tevore gedoen het, nie kon ek regtig sê, hulle kan hulle self 'n chap op die skouer gee, want hierdie dames is dinamies, hulle is divers, hulle is veelsuidig en dit gaan regtig vir hulle oor hulle roeping en om regtig 'n ander dimensie vir die kyker te gee, ander invalshoek vir die kyker te gee. Dit gryp die kyker, dit is vol emosie, daar is verskeie dinge waar mens kan vereenseldig en ek voel as dinamiese dames wat hulle is, het hulle regtig die vermoë om 'n suksesie van te maak. Ons gaan drome toe! Ek moet vir julle sê, hierdie naweek hardloop soos 'n well-oiled machine. Al die girls is ingedeel in hulle rolle, beide voor en agter die kameras, en dit lyk of hulle dit al vir jare doen. Vir my die mooiste ding van hierdie hele naweek is, al die meisies help mekaar so mooi. Al beteken dit dat hulle partykeer bietjie backseat moet vat om die ander kans te gee om te skyn. Vir my is dit die epitome van women empowerment. DJ in the house! Okay, luister net gou vanaand, staan net sommer set quickly. Shanay sê, jy gaan gou vir ons 'n pick-up doen. Scene 13.1 pick-up, we're only gonna roll this camera, and we're gonna roll this on close-up, focus shifting on the pink valleys, and you got your shots already. Maybe on 2 minutes, we can Catherine, you're just gonna give us that last dialogue. Ja, sy check om net, en ek het om dit anders te gesê, en julle lewe baie moeilik maak, ek is so jammer. Dis okay. Ek kan dit weer verander as jy wil. Toe ek aanvanklik uitgevind het ons gaan deel wees van 'n kortfilm, toe was ek verskriklik angstig, want ek het nie geweet wat aangaan nie, wie gaan wat doen nie, maar soos ons alles begin ontwikkel het en goed by mekaar kom, ek besef ons is deel van 'n amazing span en almal ondersteun mekaar en ons is almal op het. So ek kan net rustig my lines leer, gaan sit vir hare en make-up en net vreeslik baie lekker saamwerk en alles doen net saam met al die meisies. Okay. Silence. Still rolling. Yeah. Sound is speed. Yep. Board in. Loaded. Pink Valley scene 7, C1, slide 13, take 1. Mark it. And action. Ons het gespecialiseer in die art department die naweek vir die kortfilm. Hier is my heel eerste keer agter die skerm, ek dink jy nou ook. Ja, definitief. Dit was baie harde werk geweest. Jy moet bitter vroeg opstaan,
En tot laat ure te werk, so dis glad nie speelikies nie, maar dis baie lekker om te doen. Ja, maar dis ook, dis vol, dis beestig, ja. Heel dag lang. Ons set up die scene vooraf, ons moet skoonmaak, ons moet daar wees, opsien om gedrag te skuif, seker maak, alles is in plek, en dan wanneer hulle weg gaan, moet ons skoonmaak. Maar terwijl ons dit doen, moet ons al voorbereid vir die volgende scene, so setup. So, it's non-stop. Maar om een film van buiten af te sien, dit is baie meer ingewikkeld, as wat jy dink. Ek het vrek baie die naweek geleer. Dit is baie cool. En het gee jou kreativiteit kans om net wil te gaan, want jy moet jouself inleef en indink, hoe gaan jy hier die toneel opstel en die tykoor doen. So, ek gee jou goeie exposure gekryd. Yes. Ek dink die moeilikste was die trouwe. Ja. Ek is Ferry Olivier, ek is 21 jaar oud en ek speel die hoofrol van Nina. Ek het die acting challenge gewen by Star Status, 'n challenge uitdagings dag en toe is ek bevoorreg om die hoofrol te kry. Dit is 'n amazing experience, ek is mal daaroor. Dit is my so lekker om weer in die Bosveld te werk. Ek het nog nooit self so lank geskiet aan iets nie, so dit was trek en uithou vermoe en ons allemaal is moe, maar ons het dit opgepoel en ons is baie trots op wat ons so ver het op camera. Dit is baie lekker rol om te vertolk. My gunsteling deel was absoluut die trourok deel, al was dit nogal die moeilikste deel, want ek het met een baie warm trourok 1.5 km gestap op een houtbrug. Dit was baie exciting en baie challenging. Disappointment, Hugo pulls back. Nina loses it and drops the flowers. Looks at the pink valleys. And hold. And cut. Cool. Yes. Okay. Can we just get a point of view somewhere? Ding. Pink valleys, scene 15. Camera 1, slide 10. Camera 2, slide 6. Camera 3, slide 5. Take 1. Mark it. Stand by. And action. Baie welkom, dames en teleurstellings. Ag, verskoon tog mensies. Sy is hier 'n baie moeilike tyd. Ons vra asseblief. Ekskuus. Ja, nie worry, keep rolling. Still rolling. Keep rolling. Kijk, ga je zo? Nee, niet waar. Oké. Graag stel een vraag. Check, wait, this is the same camera. Oh, is it the same? Okay, cool. I remember. Why, what was he on? Hij was op 3012. Listen. Yo. Are we ready? So, who's teaching? You're wondering why I've gathered you all here today. Ja, got it. Moes ek in die camera gekyk het? Nee. Nee, dat was cool. Cutting. Ik ga maar iemand gooien van ons, want allemaal het dop wat hier gelopen. Oké. Okay. En go. Action. Okay, got it. Cool. How much more do we have? Sorry. My poor brain. Sorry, stand by. Sorry. Crossing. You didn't have trouble, Steve. The last time you were here. Yeah, the cross is like right. Your strength is there. Thank you. Thank you. Is it even all right? Yeah. It's about 550. Okay, finance. And action walk. Action. Nina, give me dust. Mia. Wait, keep rolling. Keep rolling. Okay, but julle is in shadow. Nee, julle shadows is daar nou in. Julle kom al hoe nader. Gaan terug. Terug. Ja, I'm still rolling. Grab a whole lot of sand. Okay, I'm gonna stop. Niks wat plan nie, as jy jak, jy moet vir my sê. My boob gaan dalk nog net so 10 minute hou, dan gaan hy bar. Okay. Want ek lê op my boob. Okay, so ons gaan... C2, slide 9, take 2. Lou dat jy met hom lees daar. C2, slide 9, take 2. Maak het!
Crossing. Crossing. En pas hoe jouw poor heet het in die kluis gebaren. Do you pick up 500? Let's just do a reset. Reset. Okay, okay. Okay. First position. Now, wait a sec. Just your position on there. What do I do? Silence on set. Cameras rolling. Rolling. Speed of sound. Stand by. And action. Nou, broer. Hold. POV switch. Stay in that emotion. Stay there. You can stay there. Stay in that emotion. Stand by. Camera ready? Ready. Ready. And action. Cut. Special. Yeah. Okay, cut. Well done, Dion. Die rol van die DOP is om die dop aan te dra, te sorg dat almal gesyp raak. Sodat hy kan lekker afblok en seker maak dat niemand weet wat hy regtig doen nie. En al die verantwoordelikheid skuif op die director en ID en op die creative director. Give me another one with the... That was freaking brilliant. I can't wait for him to watch this. Okay. So the director is... Okay, it's right here. So the director on the set or on a TV show or whatever it may be is making sure that all the elements come together to tell the story or pass the message on that we are trying to shoot. And what the... You're recording, man? Yeah. Fuck. I'm so scared of these things. Okay, sorry. How's the position? No, it's cool. Okay, cool. Alright. A few seconds. Rolling. Okay, cool. Sounds good. Sound speed? I am now. Okay. What's this? Status, end scene. Take two. En dit is al van ons en die hele Sterstatusspan. Selfde plek, selfde tyd. Ons sien julle volgende week.